Goeiemiddag aan al ons lede van Staan op vir Jesus. Ek wil vir julle baie welkom sê en ja, iets niets op Staan op vir Jesus, Stand up for Jesus, wat ons nader bring na die tafel toe. Ek het op die 29ste September van hierdie jaar 2015, het ek in die oggend 2:00 het ek wakker geword en my gedagtes was suiwer, suiwer, suiwer en God ons Vader in die hemel het vir my 'n opdrag gegee, wat dit is moeilik om te verstaan, en baie min mense sal die opdrag uitvoer, maar by God is gehoorsaamheid baie belangrik, so ek bring het vandag na julle tafel toe. Die opdrag wat ek gekry het is om my getuienis op video vas te lê, om julle te vertel, om die mense van Staan op vir Jesus te vertel, van foute wat ek in my lewe gemaak het, die rede hoekom God my daai opdrag gee, is om vandag vir elkeen van julle, die baie mense is geneig om al hulle sondes, al hulle foute wat in hulle lewe gemaak het, skaam te voel daaroor, dit soos 'n kas deur toe te maak in hulle hart, en dit nooit oop te maak nie, en wat die Vader vandag na die tafel toe bring, deur my, wat net 'n instrument is vir God, is vir julle om te besef, dat jy moet daai kas kan oopmaak. Jesus het gesterf aan die kruis, en ons moet ons sondes na die tafel toe bring. Die woord sê, elke sonde, dit wat jy bely met die mond, God is getrou en regverdig, hy sê jou skoon was met die bloed van Jesus Christus, en dit is wat met my gebeur het. Maar ek sal verdere verduideliking sal ek nog gee, soos ons aanbeweeg met hierdie video. Ek het, soos ek sê, op die 29ste September, 2 uur die oggend, het God vir my opdrag gegee. Die opdragte, as ek het so kan sê, is my getuienis vas te lê op video, en dan verduidelik hoe die geesteswêreld werk, om dit aan mense te verduidelik in 'n video, mense te verduidelik hoe werk dit, hoe val Satan die mensdom aan, dan die bevryding wat ons gaan begin doen, dit is Lukas 4, 18, 19, het die Here vir my autoriteit gegee, 'n salwing gegee, en ek vat dit, ek lewe in die Vader, en die Vader in my, en ek gebruik dit, dit wat die Here vir my sê, my kind, jy kan bevryding oor die rekenaar doen, omdat baie mense in die kerke seer kry, is baie mense baie ongemaklik om kerk toe te gaan en hierdie type dinge te doen, en ek gaan vandag vir julle my verhaal vertel, wat is sondes ek gedoen het, al is dit vir my, hoe moeilik moet ek dit na die tafel toe bring, vir my gaan dit alles oor gehoorsaamheid voor die Here, en ja, dit gaan nie oor vriende en familie en jou pa en jou ma nie, op jou en vir die dag, jy het 'n opdrag om uit te voer, jy is 'n gesaafde kind van die Here, jy dra jou kruis vir God, en jy moet kan enige iets doen, as God het so van jou sal verwag. Ek kom na julle toe en ek is nie hier om myself te verneder nie, ek is vandag hier om vir almal van julle te bewys, dat vergifnis wel daar is, vir elkeen van julle wat het soek. Baie mense is geneig om te sê, luister hier so, Jesus Christus het klaar vir ons sondes betaal, ons kan nou maar maak wat ons wil, en dit is net daar waar baie mense die fout maak, en waar hulle in die verkeerde leerstellings betrokke raak. Daar waar jy verkeerd beweeg, daar waar jy weg beweeg, van die Vader af, die Bybel is jou riglyn, dis jou fondament, daar waar jy wegbeweeg daarvan, as jy iets gaan doen, God sê nie, in die wêreld sê jy mag dit maar doen, waar jy besluit, jy doen wat die wêreld maak, maak jy 'n deur vir Satan oop, om jou aan te val, en vandag gaan ek julle 'n bietjie meer van my geskiedenis vertel, sodat julle kan leer daaruit, en sien dat, jy weet wat, ons is allemaal, kom vroom voor, en allemaal lyk altyd perfek, maar binne ons hart is daar hangkaste, en daai hangkaste moet een of ander tyd in jou lewe oopgemaak word. Jesus staan reg om enige sonde te vergewe, maar jy moet dit bely, as jy dit bely, is dit in die lig gebring. Dit wat bekend gemaak word, is uit die duisternis in die lig gebring, en dit is wat die Vader van ons verwag, hy wil hê, ons moet dit bely, ons moet dit in die lig bring. As jy dit bely, lewe en dood is in jou tong, Spreuke 18:21, jy dit bely, God is getrou en regverdig, hy was jou skoon, en die reg van die boosheid wat ook al in jou gekom het, toe daar deure oopgemaak is, sy mag is gebreek, en dit is waar die Heilige Gees vandaan kom, dis waar die krag van Jesus vandaan kom aan die kruis, daai sonde is klaar voor betaal, as jy dit bely het, sal God jou skoon was met die bloed van Jesus, en hy sal jou skoon was vir daai sonde. Ek gaan vir julle meer vertel van wat in my geskiedenis gebeur, wat is my getuieskrif. Dankie vir almal wat luister na my getuienis, en mag dit vir baie mense op die hart druk om nader aan die Here te beweeg, en om hierdie swaaipunt in julle lewe te maak. Ek dankie julle vir die geleentheid.
Nou, soos ek julle nou gesê het, is my opdrag om 'n getuienis te maak van myself, julle elke liewe detail vertel wat ek in my lewe verkeerd gedoen het. Dit is nie maklik nie, baie min mense sal dit doen, maar die rede hiervoor is omdat God vir my opdrag gee, punt nommer 1 en punt nommer 2, dit kan baie van julle se harte versag en te verstaan hoe werk die duiwel hier buite en hoe werk dit as jy as jy baie mense as jy gedoop is, dink nou is jou sonde skoon gewas en nou beweeg jy aan jy die Heilige Gees ontvang en dit is totaal en al valsheid. Dis hoekom baie mense nie God se stem kan hoor nie. Dis hoekom baie mense geen verhouding met die Here het nie. En as jy werklik op Tafelberg gaan staan en jy kyk na Suid-Afrika byvoorbeeld, sal jy sien dat jy sal die Heilige Gees nie in hierdie land sien manifesteer nie. En daar vir alles is daar 'n rede. Dit wat die Here op my hart gedruk het, gaan ek na die tafel toe bring in 'n paar video's wat ek op hierdie blad gaan verduidelik. Soos ek weer sê, dit gaan nie oor my nie, dit gaan oor iets wat die Here wil hê ek moet na die tafel toe bring en gebruik dit en leer daaruit. En soos ek vir jou sê, julle gaan bonatuurlik voel hoe die Heilige Gees ook intree. God het vir my daai autoriteit gegee om te help hiermee, omdat dit vir God baie belangrik is. Elke persoon, wit, bruin en swart, is vir God baie belangrik. En elke steen wat is vir God belangrik in sy koninkryk, elke skaap. Ek kom na julle toe, en soos ek 'n opdrag gekry die 29ste September, 2 uur die oggend, het God partykeer die snaakste opdragte vir mense gee. Ek moet byvoorbeeld my hele lewe op 'n video sit en vir die hele wêreld verduidelik wat ek alles gedoen het. Maar as jy kyk in Jesaja 20, het die Here vir Jesaja opdrag gegee om kaal te loop. In die Bybel en hy kaal gestap en dit was 'n opdrag wat die Here vir hom gegee het. As ek weer na Hosea kyk in Hosea 1 het die Here vir Hosea opdrag gegee om met 'n prostituut te gaan trou. Nou dit klink snaaks, maar dis hoe die Here van sy gesalfdes gebruik gemaak van sy instrumente om mense wat buitekant rondloop, wat vasgevang is in die gevangenisse van Satan te bewys en te probeer tot inkeer kom. Die woord sê bekeer jouself van al jou verkeerde dade en dan kom die fondament en riglyn van ons geloof en bewys dit met dade wat by jou bekering pas. As die Heilige Gees werklik binne jou lewe is en binne jou liggaam is, sal jy siel, gees, vlees, jou verstand en jou hart sal alles aan God behoort. Ek wil die vrugte in jou lewe kan raak sien. En dis hoekom die Here vandag dit op my hart druk om dit na julle toe te bring en ja, op die einde van die dag, God is bo in die hemel, en die dag toe ek besluit het, ek gee my lewe vir die Here, het ek geweet presies wat ek doen, want die woord sê, jy moet bereid wees om jou kruis te dra vir Jesus Christus. Die woord sê ook, dat jy Romeine 12:1 jouself gee as 'n heilige offer. So wat outomaties gebeur, God die Vader is bo in die hemel, en jy sê vir God die Vader, jy is bereid om 'n instrument vir hom te wees, jou plek in die hemel is vir jou belangrik, en jy gee jou hele lewe, jy gee jou lewe, vir hom, om jou te gebruik as instrument. Nou vul God jou met die Heilige Gees en jy moet daai heilige gawes wat jy ontvang van die Heilige Gees af, moet jy kan uitlewe na buite toe. Jy moet bedien, soos in my geval, my roeping was Jesaja 42 en om die hele Jesaja 42 op te som is Lukas 4, 18, 19 en die Here vir my gee, ek werk met demone, die uitdryf van demone, net soos Jesus gedoen het. Julle kan self die skrifte gaan lees, maar dis my roeping, dis waar God my gebruik en natuurlik wysheid van die skrif wat God vir my gegee het. So ek vertrou dat dit wat hier gaan gebeur, dit wat ek julle vandag gaan verduidelik, ja, outomaties baie min mense sal dit doen, baie van my familie, baie van my vriende en baie wat my ken om die hele wêreld sal miskien na ander oë na my kyk. Maar op die einde van die dag is dit baie belangrik dat elkeen van julle besef dat nie een van ons sonder foute is nie, en dit is wat ek moes gaan doen het, om in suiwerheid voor die Here te kom, in suiwerheid, suiwerheid, in die dag, toe ek die Heilige Gees ontvang het, was ek skoon, ek was in suiwerheid, siel, gees, vlees, verstand in my hart, het die Here my in suiwerheid gebring, en hy het my gevul met die Heilige Gees, en vandaar was my hele lewe, totaal en al anderste. Ek hoor God se stem, hy praat in visioene en drome deur my, hy praat met Bybel, hy praat deur die Bybel, deur denke, deur woorde in my, en ja, soos ek vir julle sê, dit is hoe ek die opdrag ontvang het, en mag God se wil geskied, dit gaan nie oor my hierso nie, dit gaan oor as hy my wil as 'n instrument gebruik vir die werk wat ek vir hom hier buite moet doen, is dit 'n voorreg en 'n seën om 'n instrument vir hom te wees en die woord te spreek, mag God se wil daaroor wees. As ek kyk na my lewe, dan beweeg ek terug na my kinderjare wat
eindelijk baie fantastisch was, goeie huisgesin, ouers wat ons geleer het van christelijkheid, en ons het in die kerk groot geworden, was een voorreg. Ons het geweet van die Here, al het die Here, jy weet, daar is een groot verskil van die Here te weet om die Heilige Gees binnen jou te hee. Dit is twee verskillende daar is een groot verskil daaraan. Maar ons het een goeie kinderlewe gehad, en ek kan onthou, op een 14-jarige ouderdom is my ouers geskei, en dit los een knak. Enige kind wat deur 'n egskeiding is, sal besef, en sal vir enige ouer kan sê, wat een knak dit is, as jou ouers skei. Die Here het ons nie gemaakt om sonder 'n pa of 'n ma groot te word nie, en ja, dit is, ons kinders kry seer uit, en ek is vandag 38 jaar oud, en nou nog is daar knak, daar is gevoel in my lewe, dat ek alles in my lewe sal doen, om my vrou en my kinders gelukkig te hou, om nie die foute te maak nie, en weet jy, so leer een mens, so word jy sterker, maar om meer op myself te concentreer, ons kom uit 'n geskeide huis uit, en definitief die verwerping, die scheiding van jou van moeders of van vaders of van broers en sisters, maak een baie, baie groot verskil in jou leven, want op die einde van die dag, ma en pa het hulle eie richtings wat hulle skiet, en ja, hulle is bezig om hulle eie leven uit te sorteer, want dit is seer vir alles hulle lang getrouwd was, en die kinders is in die middel, hulle is soos een tennisbal, en dan begin kinders naakse dinge doen, om, hoe kan ek vir julle sê, om aandag te kry, en om erkend te word, liefde te ontvang, en dit is waar my lewe ook in baie opsigte baie verkeerd gegaan het. Baie goeie vriende ook gehad, maar jy was besig met verkeerde dinge. Ek kan vanaf vandag vir julle sê dat, ek was in dwelms betrokke, ek het dwelms gebruik, daga gerook, ecstasy gebruik, en ek is nie skaam daar oor nie. Ek was betrokke in my lewe met baie, baie geharde diefstal. Ek kan nie rarig vir julle precies sê, en wat was ek betrokke nie, want die Here verwag van my, dat ek erken, dat ek in baie ernstige diefstal betrokke was, iets wat ek glad nie oor trots is nie, en my ouers het ons ook nie so opgevoed nie, maar dit is ook maar verkeerde vriende, en die behoefte in jou hart om die beste te hee, om erken te word, en ja, soos baie van ons mense miskien te lei is om te werk, maar jy wil alles hee, ons wil instap en ons wil die beste hee van die begin af. Baie min mense is bereid om baie hard te werk van die begin af. En dit is foute wat ek in my lewe gemaak het. As ek vandag net daarna kyk, loop ou op pad, maar die Here het my gelukkig, weet, het my rukkie gevat om te besef, dat ek totaal en al met verkeerde vriende bezig was, maar nog op die stadium het ek nog steeds nie alles misgekyk nie. Ek was vastgevang in een baie lelike groep wat met verkeerde dinge bezig was, dwelms, drugs, ons het verskrikkelijk hard gedrink, baie, baie hard gedrink, alcohol verslaaf, ons het, soos ek sê, baie geharde diefstal gepleeg, en weet jy, as ek vandag in my skoollewe kyk, wat ek aan die Here moes herken het, is voorhewelikse seks. Vir baie mans, vir baie van ons, is voorhewelikse seks met 'n vrou, was soos 'n trofee. En jy besef nie altyd die seer, wat jy daardeur veroorsaak nie, en wat die deur maak jy oop vir Satan nie. En dan natuurlijk pornografie, blue movies, verskrikkelijk baie betrokke geraak daarin, dit is siek, dit is totaal en al, jy het op die einde van die dag geen beheer nie, perversiteit, selfbevrediging, die ding het alles begin een baie groot rol speel, iets wat jy oorskam is, maar as ek verder kan aanbeweeg, okkulte, dankie Here, ek was nie baie betrokke daarby nie, daar was sterre voorspel, daar was so hier en daar speelietjies wat jy gespeel het, en wat nie vir die Here aanneemlik was nie, wat ons nooit met die bevryding sal ons dit baie nader hanteer, maar gelukkig satanisme, enige okkulte was ver van my af, ek was altyd skrikkerig, snaaks genoeg vir dit, om daarmee betrokke te raak, maar ek het aanbeweeg aan dobbelary, lotto, ons het verskrikkelijk baie gaan dobbel, as ou paar rand het, daar koop jy gauw by die dobbelstasies in, en by lotto, en jy gaan soek jou hulp, jy gaan soek geluk op een ander plek, dit is foute wat ek ook gemaakt het, wat ek aan die Here moes belei het,
Dan was ik verantwoordelijk in mijn leven. Dat was een stadium wat ik net in mijn gedachten gedink het aan zelfmoord toe. De dingen niet lekker gegaan het niet. Als je leven uit elkaar het val, dan wil je altijd vir die Here die skuld gee en fout soek by hom. Dat is altijd Godse skuld, maar op die einde van die dag wil je van iets praat wat je niet ken nie. En jy wil vir iemand skuld gee en jy het nooit rarig nabij aan hom gelewe nie. Jy was self een God, jy het self jou eie geld en jou gouden troonkamer probeer bou in een sitplek waarop jy kan sit en bou aan jou geld en jou troon en jou mooie karre. En hoe kan ek vir julle sê, dat was een stadium in my leven wat ek gedink het aan selfmoord, een depressieval wat een mens gedrink het, drank maak het baie ernstiger, en ja, drank was een baie groot probleem, ons het baie hard gedrink, vooral in die moeilike tye, wat julle verder nou sal hoor van my, maar ek was in my leven verantwoordelik vir ten minste 3 mense se dood. Ek gaan nie veel uit my wat daar gebeur het nie, maar ja, as ek vandag moet herken, is ek vir 3 mense se dood verantwoordelik, en ek moes het bely het, of het opsetlik was, en of het ongeluk was, dit was op my kerfstok. Ek moes verantwoordelikheid vat daarvoor vir die Here, en dit bely, of het, weet, mens moet elke sonde voor die Here sit, of jy het gedoen het, of aspris gedoen het, of opsetlik, ons gaan nie baie in die richtings in beweeg nie, maar ek moes het voor die Here sit, en dit is baie belangrik, as jylle ook bevryding ontvang, dat jylle die volle waarheid vir God sal sê, want vir alles is daar een rede. Ek was gelukkig om nie enige vriendin waarmee ek seksueel verkeer het, te stuur vir aborties nie. Dit is ook een baie groot probleem by die Here. Abortie, punt nummer 1, dit is een lewe wat weggegooi word, die Here sien het as moord, en punt nummer 2, jy het een sielsbinding met die babaakie, en diezelfde met die persoon met wie jy seksueel verkeer, wat self ook een sielsbinding het met dit, met die babaakie. So, daar is baie geestelike bindings wat daarmee gepaard gaan, wat ons mense nie besef as ons daai foute maak nie. Ja, dit is type foutjies wat ons maak hier buiten, en nie een van ons is sonder foute nie. Maar dit is sonde wat ek vandag na julle toe bring, dat julle kan verstaan waarna kyk God. En dan natuurlijk godslastering. Ek sien godslastering in een baie in een breed vorm van waar jy God bevraagteken, soos jy op dit probeer doen het, en jy op 34, 35, 36, daarvan 38 af het God vir jou opgesê, jy wil my bevraagteken, toe vraag God later die vraag, en Job kon niks vir hom terug antwoord nie, maar ek sit bevraagteken waar jy God begin bevraagteken, verwyd, skel, en baie mense as hulle op die vullishoop kom, en hulle sit op die vullishoop soos Job daar gesit het, dan begin hulle God vervloek en vloek en dink daar is nie God nie en ongeloof en twyfeling gaan. En dit is definitief onder Gods lastering wat ek het voor die Here bely het. En dan, ek bring skuld so wat ek nie betaal het nie. Daar was baie toe alles verkeerd geloop het in my lewe. Bedrog, korruptie, etels, fines. Ja, as jy net kyk na fines wat ek nie betaal het nie, ek bedoel, jy dink jy kom weg daarmee, maar in die hemel word jy aangekla, maar die woord sê, gee die keizer wat om toekom, daar is wette en reels wat moet gehoorsaam word, vir jou is dit niks en jy gooi die fine in die asblik en jy dink dit is verby, maar in die hemel word jy aangekla daar oor. Enige bedrog, enige korruptie waar jy weet, jy vat geld wat nie aan jou behoort nie, waar jy nie jou deel gee vir die regering nie, jy word aangekla in die hemel of jy dit wil hoor of nie. Ons gaan verder aan bloedverbonde, nooit rarig bloedverbonde gemaakt met vriende nie, maar elke meisjekind met wie ek seksueel verkeerde, wat ek hulle maagdelikheid gevat het, daar is een bloedverbond wat daar plaasvind, en ek moes hulle losgesnyd van my, hulle was deel van my lichaam, tot die dag wat God vir my sê, dit moet losgesnyd word, en afgebreek word, en die bindings moes gebreek word, en dankie Vader, die Heer het my losgesnyd, want daar was altyd een hinkering met die type mense wat deel het van jou lichaam, wat jy dink aan hulle is in jou gedagtes en hulle is deel van jou lewe, en natuurlijk elke emosie wat hulle ervaar, sal jy ook ervaar, bitterheid, verwerping, hoogmoedigheid, enige emosie, depressie, al die type dinge kom neer daarop. So ek het elke bloedverbond het ek na die Here toegevat, en daar is baie manier van bloedverbonde, baie van julle sal miskien een naald vat en julle vingers prikkel en vriende sê dit, die vingers so by mekaar en sê vriende for life of friends for life of wat ook al, dit is een bloedverbond, God keer het glad nie goed nie, God hou glad hier af van nie, ek dank die Here dat ek nooit so'n bloedverbond gemaakt het nie, maar soos ek vir julle sê, maagdelikheid van
van vrouwens definitief, daar was baie bloed verbonden geweest. Ek gaan verder aan, homoseksualiteit was niet rarig in my kraal geweest nie, by God is daar nie klein en groot sonde nie, elke sonde het maar die prijs wat je daarvoor gaan betaal. Ek was wel in my leven betas, op pad naar Durban toe het ek gehitchhike en gerailoop, soos die mense sê in Afrikaans, en ek is betas dier die persoon en hart en ferm opgetree en hy het my afgelaai. Maar dit is een deur wat oopgemaak is waar enige persoon in jou spasie kom en jou privaatheid intree sonder dat jy om toestemming gegee het, is waar Satan reg kom vat en dis 'n skop vir 'n persoon se liggaam. Ek werk met dames, met vrouens, met kinders wat deur hulle paas verkragt en gemolesteer en betas word en goed en dit het groot skade aan elke vrou hier buite en elke dogter en elke seun wat daarin vasgevang word. Jesus vergewe elke son en hy kan jou vrymaak van die binding. Ek gaan verder aan seksuele contact met dieren, betasting. Want ek het nooit seks gehad met dieren nie, maar ons het wel as ons neefies by mekaar is of vriende het, of sal ons een hond betas en die hond sal haar rondtrek en allemaal sal lag daar oor. Ek weet nie wie van julle dit doen of het dit al gesien nie. Dit is een gruwel in Godse oor, die Bybel is hard en duidelijk daar oor. Ek moes dit ook belei het. En dan, ja, seksuele contact met naaste familie, iemand wat naaste aan jou is, enige naaste familie, jou niggie, jou stiefsissies, jou tannies, jou paase vrou, stiefma, neefs, niggies, ja, allemaal wat stiefsissies, ooms, tannies, dis mense wat nabij aan jou is. God sê, as jy met seksuele contact met iemand nabij in die familie, daar vloek oor jou. Dit moes ek ook belei, want ek was skuldig daaraan ook gewees. So, dit is sondes wat ek vandag na julle toe bring, wat julle weet waarop dit van toepassing is. Ek gaan verder aan tattoos, ek het nooit een tattoo op my gesit nie, die woord sê, jy mag dit nie op, en as jy dit op het, maak jy die deure ook vir Satan om jou aan te val. Ek het, dank die Heer, ek het dit nooit gedoen nie. Tiendes het ek nooit, vir Godse werk tyd gehad nie, baie min geld op Godse werk spandeer, mense geondersteun, dit was maar net myself, al die jare gewees, jou eie rykdom, jou eie mooi karre, jou eie troon en huise, en dit gaan alles oor die eie ek, dit moes ek ook belei. So die tiendes het ek nooit aan die Here se werk opgedra nie, die woord is hard en duidelik oor jou tiendes. My Sabbatdag nooit geheilig nie, Genesis 2:3, die Here vir my geleer dat ek die Sabbatdag geheilig het, die 7de dag het ek geheilig, nog voor die 10 gebooie eertaal was, voor het op die berg Sinaï vir Moses gegee het, en vir God is die 7de dag belangrik, ons mense lewe op die 7de dag, ons gaan drankwinkels toe, alles is oop, ons respekteer niks Godse dag nie, ek moes my Sabbatdag voor die Here belei het, en dankie Here, van 2 jaar terug respekteer ek nog al die pad Godse dag, en baie lief vir hom, en ek kan definitief die draaipunt in my lewe sien wat dit aan betref. Kinder buite huwelik, ek het my vrou het swanger geraak voor ons getrouwd, die babaitjie is wel in die huwelik verwek, ek moes dit maar, dit is daarom, die babaitjie is nie buite die huwelik gebore nie, maar dit val onder voor huwelikse seks, die Heer hou niks daarvan nie, niks, daar, by God is jy reg of weg, jy voor huwelikse seks sal die Heer nooit goed praat nie, en hy sal dit ook nooit goedkeer nie, en ja, baie kinder word buite die huwelik gebore, die ouer wat het wel, hoe kan ek sê, wat skuldig is daaraan, moet weet dat daar vloek oor jou pa of ma is, of oor die kind is daar vloek, dit moet belei word, dit is alles deel van bevryding. Dan is daar natuurlijk valse getuienis, leens, valse getuienis, die woord is hard en duidelik, dat oor die Here wil hee, hy is heilig, ons is heilig, ons moet opreg en eerlijk met mekaar, wees nie twee gesig en lief vir mekaar nie, die Here hou niks van valse getuienis, of het nou in die hof is of buiten kan, die Here hou niks van leens nie, want as die Heilige Gees wel in jou leven, moet jy opreg en eerlijk wees, en mense moet Jesus in jou leven kan sien, daaraan was ek ook baie, baie skuldig. Egbreek pleeg, dit is iets waarover ek nie baie trots is nie. Ek het my vrou op telke male baie kere verneek en ek het so mak geraak, weet dis waar geld en rykdom in die prentjie kom, dat ek van die vrou en somme saam met my gevlieg het Durban toe waar ek ook al heen gegaan het en vandag is ek skaam daar oor, is vernederend, dit is, ek sê net dankie Here vir Jesus' genade wat hy my vergewe daarvoor, dit is belei, Jesus het my vergewe daarvoor, die vrouwens is allemaal van my losgeknip,
Maar ek pleeg baie, baie groot sonde, iets waaroor geen man of vrou moet trots wees nie. Ons dink ek kom weg daarmee, die Here sien alles raak. So baie, baie groot probleem onder ons bevolking, nie net in Suid-Afrika nie, maar in die hele wêreld. Ons lewe of God nie bestaan nie. God is heilig, so ons moet ook heilig lewe. So dit is definitief iets waaraan ons mense moet kyk, wat ons onself skuldig maak. Ek moet kyk verder by die lysie af. Ongelisensieerde vuurwapens. Ek was op 'n stadium wapens gehad wat kwartiers nommers gehad het nie, op die swartmark gekry. Dankie Here, ek het ontslaag geraak daarvan. Natuurlik weet jy nie wat het daai wapen gedoen nie, en ja, hy het jou moontlik mense doodgemaak wat jy nie van weet nie, en daai, jy bring daai wapen binne jou huis en jy bring 'n vloek in jou huis, en wat jy weet, ja, daai wapen mense doodgeskiet het, is daar 'n vloek oor daai wapen, en natuurlik oor die persoon wat dit hou binne sy huis. Ek het natuurlik so 'n wapen kry, ek was nie lus om die prosedure te gaan van ons land nie, nie eerlike manier nie, liever te wegsteek by die kas, en as iemand by jou inbreek, of nou swart man is, daai tyd, ek was op 'n stadium in my lewe baie groot rasis, en op daai manier kan jy, as jy moet skiet, jou familie verdedig, self probeer God speel, jou familie verdedig, kan jy net sowel daai wapen omdraai en in die persoon se hand sit, en sê vir hulle, jy die wapen afgevat by hom, en terwyl jy is wat die wapen gehou het, en dit is 'n manier, dit is iets wat ek gehou het, wat ek ook skaam is oor, maar die Heer het my vergewe daaroor. Ek sê dit net vandag vir julle, dat julle sal weet, rasisme is 'n baie lelike ding in ons land, maar ek sal baie meer verduidelik, hoe verder ons in die video's begin ingaan, wat God wil hê. Ek moet met allemaal verduidelik, hoe dit werk, hoe alles werk, maar ja, dit was een van die groot redes, hoekom ek so 'n wapen gekry het, om onsself te beskerm. En natuurlik, dit is die woord sê, hierdie keizer waar hom toe kom, waar jy dink jy kom weg daarmee, maar die duivel weet het en die Here weet het bo in die hemel, en jy word aangeklaar daaroor. Dankie Here, ek het nooit iemand moes doodskiet nie, laat hy bloed op my hande moes gewees, en ek is die Here ewig dankbaar wat dit aan betref. Valse geloof, nie regtig nie, ek was maar 'n mannetjie wat bang was vir satanisme, vir enige valse geloof, kom uit 'n kerk uit, wat effektief een van die kerke is, wat die Here dien, wat vir die Here lief het, en ek sê altyd, enige persoon wat God se naam verheerlik, en hom eerst op sy troon sit, en hom verheerlik by enige persoon, stap ek 'n pad, die woord sê, wie nie teen hom is nie, is vir hom, of wie nie teen ons is nie, is vir ons, so, as God die Vader, Seun en Heilige Gees se naam verheerlik word, en Jesus is ons koning, en sy naam word verheerlik, is jy op die regte plek. Ek gaan verder aan groot doop, klein doop, dit sal ek baie meer verduidelik, hoe verder ons in die volgende video sal verder voorgaan. Ek sal later ook in hierdie video sal ek vir julle meer duidelikheid gee wat die Here vir my daar oor gewys het. Ons gaan net oor na gedeelte nommer 2 toe van hier af. Baie dankie vir so ver vir almal se luister en ja, so ondersteuning. Dit is nie altyd maklik om jou hele lewe op videoband vas te lê nie, maar die hele idee is om vandag miskien jou hart te verander, om wanneer ons bevryding op hierdie blad gaan doen, wat God vir my toestemming gegee het, dat jy jou hart sal oopmaak, al is dit daar in jou kamer, dat jy die kans sal vat en vir God sal kans gee. As Satan die internet kan gebruik om mense in die verderf te lei, in die duisternis, dan kan God ook die internet gebruik om mense te red daardeur, en as ek die instrument is wat God wil gebruik daarvoor, dan sê ek dankie Here, loof en prys die Here is heilig, ons geef vir hom al die eer. Ons gaan aan by gedeelte nommer 2. Alre, ons gaan verder aan met die video, ek sê vir julle dankie so ver vir die eerste 30 minute wat nogal, ek het nie gedink het gaan so lang wees, maar wees jy net, as jy begin praat, dan vat alles maar tyd. En ek gaan verder aan. Ek wil graag net iets sê oor die groot doop en die klein doop. Die Vader het vir my gewys, want daar was, ek kom baie van dat ek my hart vir die Here gegee het, ek by baie mense gekom wat 'n klein doop en die groot doop, en dit was altyd 'n bekleierery onder die leraars en profete, en ek het baie gaan bid daaroor, en die Here het vir my gewys, Koert, dat die klein doop, die groot doop maak jy vir God saakie, dit is die wil van God, dit is die verbondsteken, Vader, Seun en Heilige Gees, wat jy gedoop word, maar jy kan 450 keer gaan doop,
450 keer, as God se seën en sy wil nie daar oor is nie, die, om die Heilige Gees uit te stort, is in Godse hande. God besluit wie, waar en wanneer en hoe die Heilige Gees oor iemand uitgestort word. Dit is nie te sê omdat jy gedoop is toe jy klein was, dat jy die Heilige Gees ontvang het, die nog minder dat toe jy groot is. Ek ken baie mense wat groot gedoop is, wat nooit die Heilige Gees ontvang het, die wat nou rukkie terug eers die Heilige Gees ontvang het, en ek self is klein gedoop, self dier die sonnaskool, ek is aangeneem en voorgestel in die kerk, en jy weet, jy doen alles soos die kerke dit graag wil hee, en op die ene dag, ek het 18 jaar later, het ek eerst die Heilige Gees ontvang, en ek gaan vandag vir elke liewe persoon, gaan ek probeer help, om dit wat God in my hart gelê, dit wat God dier my doen, dit wat ek ontvang het, wil ek graag vir elke liewe, dit gaan nie oor myself hier nie, dit gaan oor die Here druk het op my hart, en dit wat ons sien hier buiten met bevrydings, mense wat ons vry maak, wat in die gevangenisse vastgevang is, en Satanse mag vastgevang is, as die Here se gees oor daai mense kom, is dit ongelooflik, en die groot ding is op die einde van die dag, dit gaan oor bekeer, jy weet, jou liggaam is soos een glas water, soos een glas, jou glas, wanneer baie mense, wanneer hulle gedoop is, dan is hulle glas vol modder, en vol vuil goed, en die Heilige Gees wat binnen jou ingevul word, is skoon lewende water. Nou, baie mense se glase is vuil en vol modder, wanneer hulle veronderstel is om die Heilige Gees te ontvang in hulle lewe, en dit werk nie so, en die God gaan nie sy Heilige Gees in een vrot glas vol modder, gaan hy dit laat invloei nie. Die ding is, jy moet jou sondes, jou hele lewe moet jy voor die Here kan belei, jy moet elke sonde hart op voor God belei, God is getrou en regverdig, en dit wat jy met jou mond belei, gaan hy jou skoon was met die bloed van Jesus Christus. Dit is hoekom ons dit genade noem, dit is hoekom Jesus afgekom, want as Jesus nie gekruisig was nie, of as Jesus nie gebore was vir ons, was ons allemaal hel toe. So, omdat Jesus gekom het, geef het vir ons elke nog steeds die kans, om ons sondes voor God te belei. God is getrou en regverdig, en uit genade uit word ons gered, en skoon gewas met die bloed van Jesus Christus, en dan stort God sy Heilige Gees oor elkeen uit, en ons sal definitief meer daarop concentreer wanneer ons bevryding gaan doen oor hierdie blad, maar het is baie belangrik vir die Here, laat ek dit vir jou sê, die woord sê bekeer jou van al jou verkeerde dade, jy moet dit aan God openlik stel, wat een fout het in jou leven, hart op belei, soos ek het vandag belei, ek weet eers hart op, maar ek het dit klaar gedoen, maar jy moet jou sondes kan hart op belei voor die Here, dan sê die woord, moet jy dit bewys met dade wat by jou bekering pas, as mense na my kyk, ek moet praat, skryf, hoor en optree soos Jesus dit gedoen het. Ek kan nie vandag vir julle sê, luister, ek het die Heilige Gees binnen my en ek gaan aan met voor die huwelikse seks nie, of ek gaan pleeg egpreek, of ek is besig in homoseksualiteit nie. Dat is my bewys van bekering, is vals, en die gees wat binnen my lewe nie opreg nie, dit kom nie van God af nie. So die Here is hard en duidelijk, by God is jy reg of weg. Maar ons sal duideliker met die bevryding, wanneer ek bevryding doen, sal ek meer concentreer en alles probeer uitsluitsel gee op skrifte, wat die Here in my hart druk, om na julle toe, na die tafel toe te bring. Ons gaan verder aan. So dit is wat die doop aan betref. As julle gaan kyk in Handelinge 10, Petrus wat uitgegaan het, die heidenasies toe, en daar het God die Heilige Gees, oor die mense laat kom nog terwyl, ek dink is Handelinge 10, 44 tot 48, wat terwyl Petrus nog die woord verkondig het die Heilige Gees oor die heidenasie, daai spesifieke mense gekom, oor daai familie wat daar gesit is, nog voor hulle gedoop is. Dit het God vir my gegee om my te bewys, dat luister, ek kan my Heilige Gees oor mense uitstort, al is hulle nie eens gedoop nie. En toe wys die Here vir my Handelinge 19, vers 1 tot 7, waar mense klaar gedoop is, en Petrus vraag vir hulle, maar luister, het julle al die Heilige Gees ontvang? En hulle sê vir hulle, hulle het nog eers van hom gehoor nie. En daar, hulle het klaar gedoop, hulle het dit nie ontvang nie. En toe het Petrus gebid en hulle die hande opgelê, en toe het hulle eers die Heilige Gees ontvang. En dit wat God vir my twee bewysstukke in die Bybel, waar die Here vir ons wys dat hy kan die Heilige Gees oor jou stort, nog voor jy nie eers gedoop is nie. En hy kan dit oor jou stort, nie net omdat jy gedoop is nie, wanneer dit Gods wil en tyd is, wanneer sy seën en hand daaroor is, wanneer dit jou tyd is, wanneer die woord leer ons ook, dat nie allemaal tot inkeer sal kom, nie allemaal sal tot bekering kom nie. Want die woord is hard en duidelik wat reg en verkeerd is in Gods woord in die Bybel. En daar waar jy dit verwerp, verwerp jy nie net die woord nie, jy verwerp nie ook die wysheid wat dier die mens kom, want jy verwerp God, jy verwerp die Heilige Gees, wat het vir jou bring, en
Dit is dit. Ons mense moet begin besef dat die wêreld gaan oor God. Dit gaan nie oor ons. As die Here vir jou belangrik is, God die Vader, Seun en Heilige Gees, en jou kaartjie hemel toe is vir jou belangrik. Die woord sê soek allereerst die koninkryk van God en die res sal vir jou gegee word. As dit vir jou belangrik is, sal jy sorg dat jy op God se vlak kom. Baie van ons mense wil hier onder rond lewe en soos 'n dobber op die water dryf, nee, en verwag God moet na op ons vlak kom rond beweeg en dit is nie hoe God werk nie. Ek kan julle verseker in my eie lewe het ek het self sien, ek het ook gedink, ek is hard op pad hemel toe, en ek het die Heilige Gees ontvang, toe ek aangeneem en voorgestelling gedoop, toe ek klein was, en al die dinge, en weet jy, ek het 18 jaar later, het ek die Heilige Gees ontvang, jy sal weet wanneer God met jou praat, jy sal weet wanneer die Heilige Gees binnen jou is, jou lewe alleen, sal so verander, alles in jou lewe gaan oor die Here. Ons gaan aan, ek bring my getuienis verder na julle toe, waarseers, dan Goma stoordokter, dankie Heer, ek was nooit betrokken daarby nie, as ek in hulle omtrek was, het ek nie geweer daarvan nie, maar waar sê hy, baie mense is geneig om fortuinvertellers toe te gaan, en te hoor by ander mense wat vir in die toekomst voorleg, God haat dit, hy hou niks daarvan uit, hy verafskie dit, en Deuteronomium 18, 9 tot 14, sê die Heer, jy mag dit nie doen nie. Ek gaan verder aan naakte foto's, het ek nooit van my lichaam geneem en versprei op die internet nie. Belastingontduiking, ja, ons allemaal dak en daai verdinkie kom weg daarmee. Ek het my eie goeie besigheid gehad. Ook maar bedinge daar waar jy nie hoef 'n invoice uit te deel nie, wat jy kontant geld gou vir 'n kar hier kan kry, of vir besigheid wat jy gou doen daar. Kontant geld, is, jy dink jy kom weg daarmee, is lekker, is vinnige geld, en het hoef jy dier die boeke te gaan nie, op jou ene van die dag, as dit nie dier die boeke gaan, is het skelm, jy word aangekla bo in die hemel, dit is belastingontduiking. Jou verkeersreëls, hoe baie van ons lyk om oor 'n stopstraat te jaag, oor die spoedgrens te ry, geen respek vir niks en niemand op die paaie nie, ek dink dit is wat almal sien, as ons witbrein en swart, dat is baie, in elke ras, in elke kleer en geer, kan jy sien hoe mense met disrespek optree, ek was self een van hulle, die woord sê, gee die keider wat hom toekom, en daar waar, daar is wet en orde in die land, en maak die saak of het wit, pink of pers is, wat die wette en die reels in die land ingebring het nie, jy moet het gehoorsaam, daar waar jy het uit die wette en reels uit beweeg, moet jy weet, jy kan aangaan, ek kan jy nie stop om dit te doen nie, maar jy word aangekla in die hemel daar oor, ek moes dit ook bely, want ek was baie verkeerd, geen respect gehad nie, wet en orde was nie veel in my lewe gewees nie, so ek moes dit bely het voor die Here. Beloftes weer, hoe baie van ons maak soms beloftes teenoor God, ek het dit ook gedoen, nie daarby gehou nie, doen dit baie keer so maklik, en as dit nie uitwerk nie, of teenoor mense, God sê beloftes en sweer, ons mag dit nie doen nie, laat jou ja wees, en jou nie, en ek moes dit bely het, nie een van ons weet hoe lyk die dag van môre nie, Prediker 7:14 sê die Here vir ons, hy het goeie dae en slegte dae gemaak, so dat ons nie sal weet wat die dag van môre sal bring nie. So ja, ek moes beloftes wat ek gemaak het teenoor die Here, moes ek ook gebring het en dit bely het voor die Here. Dieremishandeling, ja, ek het baie keer raak 'n ou so kwaad wat jy iets doen wat jy nie oor baie trots is, wat jy 'n dier seer maak. God het ons in beheer gesit van sy skepping, ons moet na sy skepping omsien. Ek moes het bely het voor die Here, dit is alles deel van bevryding, eer jou vader en jou moeder, ek was baie lelik teenoor my ouers, baie vervloek sleg gesê, met die egskeiding moes ons baie kante, ons het maar, elke kind het maar sy keuse gemaak en kante gekies, dit is alles deel van verwerping en seer en op die ander van die dag, deur dit wat die een ouer doen, jy geen respect vir hom nie, en dit wat die ander ene doen, jy geen respect vir hom nie, en die woord is hard en duidelik, eer jou vader en jou moeder, dis respect baie aan my kant, ek moes het bely, daar was 'n vloek oor my, die woord sê, eer jou vader en jou moeder, sal jy lang bly lewe in die land wat die Here jou God jou gee, ek was definitief aangekla daaroor, in Godse troonkamer bo in die hemel, en ek moes het bely het, en hardop, om verskoning gevra daaroor, jou ouers is vir jou belangrik, en allemaal wat in beheer van jou lewe is, wat die Here oppergesag, wat God in jou lewe sit, so skoolonderwysers, jou kerkleraars, jou predikante, leiers, jou presidente, ja, ons mense verstaan wat in die lande aangaan, laat nie allemaal die land beheer, soos ons het graag sal wil hê nie, maar vir alles is daar 'n rede, soos jylle verder
in die video sal sien, as ons op die richting begin concentreer, hoe Satan aanval, hoe Satan werk, en ons moet onthou dat ons vijand is nie in vlees en bloed nie, maar teen al die bose magte in die lig. Dit staan in die Bijbel om die boek vol te maak hier, daar is een skrif, daar, daar is redes hoekom dit in die Bijbel is, en maar ons gaan definitief met die bevrijding gaan ons definitief daarby uitkom. Ek gaan verder aan kinders toelaat om saam te slaap, dankie toch, ek het nog hier op die vlak waar ek my kinders toelaat om seksueel te verkeer in my eie huis, of dat ek weet hulle doen het sonder dat hulle getrouwd is nie, God hou niks daarvan nie, jy moet weet as ouer, as jy dit toelaat, dat jy dit definitief gaan voor God moet bely, maar Jesus vergeef enige sonde is vergeefbaar, behalwe as jy die Heilige Gees gelaster het, so God hou definitief, as jy een ouwer is wat vandag een kind is, maak die saak hoe oud hy is nie, moet jy spreek, en jy moet vir hulle hard en duidelijk laat verstaan, dat God hou niks daarvan, van voorhuwelikse seks nie, hy keer het nie goed, as jy as ouwer nie optree nie, Esegiel 3 vers 9, vers 18 tot 21 sê die Here, dat hulle bloed is dan in jou hande, as God of Jesus, ja, as God morgen moet afkom vir die finale oordeeldag, het jy definitief een probleem. So, as jy gesprek het, jou kinders gewaarskei daar oor, laat God dit nie goedkeer nie, dan is jou hande skoon, dan weet jy, jy het jou kinders gewaarskei. Ongelukkig lewe ons in 'n land waar daar geen respek het vir dit wat aan God behoort nie. Heiligheid, God is heilig, ons moet heilig lewe, en ongelukkig lewe ons in 'n land waar wet en orde nie hoogtyd vier nie, en wat mense maar in sonde bly lewe, en dan vra ons mense, hoekom lyk ons lewe so, hoekom val ons lewe so uit mekaar uit? Maar dit is elkeen se keuse, ek kan niemand verplig om sy lewe te draai nie, op die einde dag, dit wat die Here wil hê, ek spreek, kom na die mensdom toe, dit kom na jou toe, en jy kan maak daarmee wat jy wil, dit is net op die einde van die dag, moet net nooit vir God sê, jy het nie geweet nie, want alles wat ek hier sê, word opgeskryf deur engele wat om my staan in gees, en jy wat natuurlijk dit ontvang, jou engel skryf al die bewyse neer, dat jy dit wel ontvang het, so, ons moet werk maak, ons moet op Godse perfecte wil handel. Ek gaan verder aan onwetende sondes, hoogmoed, trots, eie ek, dit was 'n baie groot probleem in my eie lewe, wat ek, dit gaan net oor jou, jy is later jou eie God, jy is so hoogmoedig, jy het geen tyd vir niks en niemand nie, en dit gaan net oor jouself, elke sent wat jy spandeer is op jouself, en God moet maar 4 of 5 in die rij staan, dit is eers jy wat eers te kom, en alles gaan net oor jouself, ek wil vir julle sê, ek het dit belei, want op die einde van die dag, deur hoogmoed en selftrots en eie ek, is die Satan waai vandag uit die hemel uitgewerp, saam met sy bose magte. God het geen tyd vir hoogmoedigheid nie, en ja, ons moet besef dat jou lewe moet wees waar jy vir God sê, kan jou enige tyd die knopje op jou druk, verstaan jy op jou druk, en vir jou sê, luister, nou wil ek jou gebruik daar en daar en daar, as God vir jou belangriker is, as jou eie besluit en jou eie ek, dan is jy op die rechte tyd, op die rechte plek, en dan kan jy bevrijding ontvang, en as jy vir God loof en prys uit mond en uit hart, die Here ken jou hart, en hy ken jou denke, dan sal jy definitief die Heilige Gees ontvang, as jy in suiwerheid voor God staan, en die Here ken jou, so, van Godse wil in elkeen van julle harte geskiet. Ek gaan verder, en daar was die hele klomp mense wat ek in my lewe gehad het, mense wat my bitterlik seer gemaakt het, nie net in skooltye nie, vriende, maar vooral as ek kyk wat in my besigheid, ek het 'n baie groot besigheid gehad, ek kon goed voorsien in my lewe, ek het van die beste karre gery, AMG, Mercedes, baie geld gehad, lekker gelewe, lekker huis gehad, ek kon lekker voorsien, maar automatisch as het goed gaan met jou, nou die Here achter op die voorstoep, hy is daar een kant, jy gaan so een keer, in 2-3 maande kerk toe, en dit is vir jou genoeg om te dink, jy gaan hemel toe, en soos ek vir jou sê, ek het die hele pot baie ver mis gesit, ek het die swartes baie gehad, ek moest dit belei het aan die Here, ek het mense wat my bitterlik seer gemaakt het, as ek net dink aan my besigheid, ek het baie seer gekry met besigheid, mense wat ek met my hele lewe vertrou en lief gehad het, dit is min of meer, as ek net kyk in my eie lewe, vooral nou, met my bediening en goed, as jy iemand kry wat jou seer maak, jy moet kan vergewe soos Jesus die mense vergewe het, Jesus het aan die kruis
Net voor hy dood is, het hy nog steeds sê, Vader vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. En dit is regtig so, jy, so alles is daar een rede. Dit uit jy maak ons mekaar seer, en dit is waar ons moet groot staan. Dit is waar jou kop moet lig en soos Jesus wees. En alles hier reg, alles het verkeerd. God hou nie van onmin tussen sy kinders nie. En die wat verneder is, sal verhoog word. Die wat, onthou Jesus het homself nie op die troon gaan sit in die mooiste kar en die mooiste vrouens en die beste geld gehaard nie. Jesus het voete gewas. Hy het sy 12 disciples se voete gewas. Dis die type Jesus wat ons koning is. Dis die type God wat ons dien. En dit is waar God ons wil hê, die minnere. Dit gaan nie oor onsself nie. Waar ons beklei onder mekaar en mekaar vernietig met ons woorde, geniet die Satan dit. Partykeer maak ons allemaal maak foutjies, maar vergifnis baie, baie belangrik. En die woord sê ook Matteus 6, 14, 15, as jy nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. Dit is hard en duidelijk, dit is nie ek wat het sê, dit is die woord wat het sê, Matteus 6, 14, 15. So as jy nie kan vergewe nie, kan God jou nie vir jou foute vergewe nie. So dit is baie, baie belangrik. Ek moes myself ook vergewe vir verkeerde besluite, verkeerde leiding wat ek gevat het. Ek het my vrou bitterlik seer gemaak, my kinders, vooral met alkoholisme, baie, baie gedrink. Jy drink, jy dink jy is in beheer, tot my vrou het altyd koer 2 genoem, waar die tweede persoon in jou omvat, en die persoon wil net rondslaap en jaag in die strate en beklei en shine vang en eerste wees en alles en vrou seer maak en kinders seer maak, die skade is berokken en dit is hoekom ek die dag toe ook my hart vir die Here gee en Godse gees kom binnen my, het ek alles voor die Here neergesit, ek het met alle eer en dank heeltemal van drank wegbeweeg, ja my lewe het baie verander van daar af, maar definitief daar waar jy dit mee kan beheer nie, dit is waar Satan van jou besit regvat, en waar jy dinge gaan doen, waaroor jy die volgende oggend baie spyt is, en wat jy niks kan onthou nie. So dit was definitief vir my een baie groot probleem, en natuurlijk my uitsprake, een mens besef nie, met jou uitsprake, kan jy iemand vervloek, die woord sê, Spreuke 18:21, dat lewe en dood is in jou tong, daar is kracht, dit is soos okkulte, wat jy iemand kan vervloek, as jy iemand sleg sê, of vervloek om beskinder by allemaal nog goed, die woord is hard en duidelik daar oor, en ek moes dit belei, ek was totaal en al uit beheer, uit baie mense seer gemaakt en vervloek, en God het my op die rechte pad gesit, vooral met skinder, wanneer skinder jy van iemand, is wanneer jy van iemand praat, en hy sê daar om homself te verdedig nie, en jy maak hom sleg, hom maak hom goed, maar hy sê daar om homself te verdedig nie, dit is skinder, en ook, vervloeking, wat tref, ons mense besef nie, wat die skade word veroorzaak deur dit wat jy praat nie, en die woord sê deur, vir elke ligsinnige woord sal jy moet rekenskap gee op die dag van oordeel, en dit staan in die woord, en dit is baie belangrijk dat jylle besef, dat jylle groot skades kan maak, ons mense, ek bedoel, as ek net kyk, hoe word ons presidente, hoe word ikone om ons vervloek, ons mense besef nie wat ons doen nie, ons moet besef dat God elke liewe persoon hier buiten gemaakt het, al sikkel jy om dit te glo, God het wit, brein en zwart, geel, pink, per, God het alles gemaakt, jy kan nie sê, uit een doringboom, uit een moerbeiboom en een denneboom, het God net die twee moerbeiboom en een denneboom gemaakt, die ander boom kom van Satan af nie, God het alles geskapen, en daar waar jy dit vervloek, slegs sê, beskinner, vervloek jy eindelijk op die einde van die dag Godse skeppingswerk, en Satan geniet het, Satan roer die pot, van geweld, moord, verkrachting, omdat hy rassehaat wil veroorzaak, en vernietiging wil bewerkstellig, maar ons sal definitief in bevrijding, gaan ons definitief op baie punte kom, en gaan vir julle meer duidelijkheid gee, oor dit. Soos julle kan aflei in my leven, het ek baie groot foute in my leven gemaakt, waaroor ek glad nie trots was nie, en wat ek my familie, my ouers, my God, my vrou, my kinders, baie mense in skaamte gebring het, en myself, ek bedoel, dis een skaamte, ek het op een stadium in my leven by die huis kom sit, en ek het geweet, luister hier so, nou het ek 2 keuses, daar is een fijn lijn tussen selfmoord en besluit, luister hier, nou gee ek my leven vir die Here, en dank die Here, hy het in my hart gewerk, en vir my was Jesus, God die Vader, Seun en Heilige Gees, soos een trompie karakter in een storyboek, jy het geweet van hom, maar jy het geen verhouding met hom gehad nie, en ek het net gaan sit en vir God gesê, luister, as jy wel bestaan, soos mense sê, jy bestaan, ek gaan die Bybel vat, ek gaan hom lees,
en raak vir my teenwoordig. En weet julle, ek het al my sondes bely naak na 6 maande die Bybel gelees. Het stadig maar seker het ek my sondes, ek is goed. Ek het skrifte raak gelees in die Bybel wat ek nie eens geweet het bestaan in die Bybel nie. En soos ek het gelees het, het ek my sondes bely, hardop bely voor die Here, want dis wat jy moet doen. Jy moet hardop jou sondes bely, sodat in die geestesriem kan ingaan. Want as jy jou sonde hardop bely, breek jy die reg van Satan, van die demoon wat jy toe sê. As ek voor die wille seks gehad het, het ek reg gegee vir die demoon van Satan om binnen my te kom lewe. En as ek dit aan God hardop bely, God is getrou regverdig, hy was my skoon vir daai sonde, en die bevryding word gedoen. Vertel jy, dis waar die Here my gebruik, en ek het dit bely, en God het vir my vrygemaak van al daai sondes. God het my vry, hy het my vrygemaak. In 1 Korintiërs 10 vers 13 sê die Here dat hy nooit iets op jou pad sal plaas wat hy nie vir jou 'n uitweg sal gee om dit te oorbrug of dit te oorwin nie. Hy gee altyd vir jou 'n manier om daar uit te kom, en die manier is Jesus Christus. Jou uitweg vandag is Jesus Christus, die bloed van Jesus. Jesus het daai prys kom betaal. Hy staan reg sodat jy hom kan aanneem as jou verlosser en saligmaker. En as jy vandag na jou eie lewe kyk en dit gaan nie goed finansieel nie, dit gaan nie goed in jou huwelik nie, dit gaan nie goed met jou besigheid nie, dit gaan nie goed in jou huwelik nie, met jou kinders, met jou verhouding met jou ouers, vir alles is daar 'n rede, ek het die Here het vir my in my bloedlyne gaan skoonmaak. Jou bloedlyne kom daar dinge deur, ek gee nie om wat die leraar sê nie, ek weet wat God vir my sê, dinge wat deur jou bloedlyne van jou ma en jou pa afkom, en jou metgesel, jou skoonouers, dit vorm deel van jou ouders, vorm deel van jou bloedlyne, waar jy een raak met jou vrou, is hulle deel van jou, en dit sal alles met bevryding, sal ek vir julle meer duidelikheid gee, en vir julle help oorwin, want dit gaan nie oor my nie, ek is nie God se instrument, God weet precies, as ons bevryding oor die internet doen, of oor die computer, weet God precies, wie sit aan die ander kant, en wie hart op bely, en wie hart op sy hart vir die Here gee. Ek doen dit wat die Here my toestemming gee, en die autoriteit is hard en duidelik aan my gegee, dat dit is wat God van my verwag, en dit is hoe ek gaan optree, en ek nooi julle elkeen uit, om julle deure oop te maak, en saam met my daai sondes te bely, as ons begin met bevryding, ek sal almal, dit sal op 'n Sondag wees, julle sal almal hard en duidelik dit weet, en julle gaan dit hard en duidelik voel, want my God is getrou en regverdig, en ek lewe my Vader, en my Vader lewe in my, en dit wat ek spreek, met volle geloof, liefde en vertroue, weet ek, dat die Here se seën daaroor is, hy wil, my, die Here sal jou nooit los, of jou een kant toe stoot, waar hy jou vashou, lig hy jou op, en baie van julle, as daar gebind word deur die krag van die engele en die Heilige Gees, as julle dit beleef en julle voel dit, sal julle weet dat julle klaar onderskeiding van Gees het. Dis die vinnigste hoe jy dit voel. As jy enigiets ervaar terwyl ek bid wanneer ons bevryding doen, of wanneer engele uitgestuur word om daai bevryding te doen, daai boosheid uit julle uit te haal terwyl bevryding gedoen of na ons bevryding gedoen het, dan weet julle julle het onderskeiding van Gees, en dis hoe julle dit ervaar en voel. Vir die van julle wat dit glad nie voel wanneer daar bevryding gedoen word nie, dan julle soos ek. Ek voel het nie, ek het nie onderskeiding van Gees nie, maar my geloof dra my deur, en elke sonde wat bely is, die woord sê, God is getrou en regverdig, en hy was jou skoon vir daai sonde. So daar waar jy dit hardop bely, die engele skryf het neer, en of jy nou in jou kamer alleen sit, en hierdie bevryding saam met my doen, God weet, jy is aan die ander kant, hy weet precies wie jy is, want hy het jou immer geskape, hy het jou opgeroep, Jeremia 1 vers 5, in jou ma se moederskoot het hy jou opgeroep, hy weet self, hoeveel hare op jou kop is. En ek kan jou verseker, dat die Here dit op jou hart druk, soos hy dit op my hart gedruk, dat jy definitief die kans moet vat. Jy het niks om te verloor nie. Die kans is jou, na wat jy doen, jy gaan saam met my, as ek julle lei, deur bevryding, dit wat God van my verwag, jy bely net achter my aan, en ek doen het, ek praat met die rekenaar, maar ek praat eindelijk met jou aan die ander kant. God weet precies wie jy is, ek hoef nie te weet wie ek bedien daai kant nie, want die Here weet het, sy seën, sy gees, sy wil is daar oor, en van daarof sal mense vrykom, baie mense gaan die kerke toe nie, omdat hulle seer kry in die kerke, en hierdie type kans wil die Here na jou toe bring, omdat hy jou wil gebruik. Ek vraag vandag vir almal om, dit wat die Here deur my wil doen, het gaan nie oor my nie, ek is net 'n instrument, het gaan glad nie oor myself nie, het gaan oor, vat die kans en voel wat die Here in jou lewe wil doen.
God wil jou ook vry maak, soos hy my vry gemaak het, en vir God is jy baie belangrik, terwyl jy nie jou sondes bely nie, terwyl jy jou gawes nie ontvang, en die Heilige Gees ontvang nie, beweeg jy 100% in Satan se voetspore, en is hy baie gelukkig en lag hy jou uit. Die oes is groot, die werkers is min, my werk is om te doen wat God vir my sê, om die saad te plant, mense te doen bevryding, van hy boosheid ontslaat te raak, wat die Here my autoriteit gee in Lukas 4 vers 18-19, van daar af gooi God die kunstmis en hy oes die land in, en dit is waarvoor ons daar is vir mekaar, om mekaar te ondersteun, baie mense ken my op, wat deel is van staan op vir Jesus, hy het my persoonlik al ontmoet, en voel altyd welkom, en voel altyd vry, daar is dinge wat gesê word, op die blad wat baie mense sal verstaan, omdat dit in die geest is, wereld, dit is wat God my leer, wat de richting om in te gaan, vooral met vrymeselarij, is een baie groot probleem, vrymeselarij onder ons wit mense, en ook satanisme, en dan onder ons zwart mense, meer genui vir voorvader geeste, maar ook satanisme. So, ons sit met okkultiese bewegings in ons land, baie mense soek die uitweg in hierdie land, en vlees, ons antwoord sal jy in jou leven nie in vlees kry nie, wit, brein en swart, moet nie jou antwoorde daar gaan kry nie, want jy gaan het nie daar kry nie, jy gaan het mekaar seer maak en dood maak, soos in die geskiedenis kom van het Jan van Riebeek sy voete hier neergesit het, of van Jesus af 2015 jaar terug, was daar nog altyd geweld en oorlog, en mense dink dat hulle God is, en dat hulle die uitverkore volk is, by God werk dit nie so nie, Jesus het die tafel kon gelyk maak vir elkeen wat hom aanroep as verlosser en saligmaker, en hy wil sy gees, die Heilige Gees wil God die Vader sien, die Heilige Gees met elkeen van julle deel, wat te soeke het daarvan om nader aan die Here te kom. Mag hierdie getuienis van my vandag vir elkeen inspireer, om op nie te kans te vat, bedoen het vir jouself, nie vir my nie, maar as ons bevryding gaan doen op die blad, jylle sal precies weet, hoe laat begin ek daarmee, want ek bid aan die ander kant, en die engele word uitgestuur, en God weet precies, wie is die persoon aan wat aan die ander kant sit, en hy gaan sy engele uitstuur, en jylle sal het persoonlik voel, die wat onderskeiding van gees het, sal voel, hoe die Here jylle bo natuurlik aanraak, maar God se seën en hand die oor wees, en ek bid ook, en ek sê, voor die hele wereld, nie net uit Suid-Afrika nie, ek vraag vir die Here in die naam van Jesus Christus, as dit wat ek nou gespreek het, en wat kom op hierdie blad, nie van u af is nie, nie van God die Vader, Seun en Heilige Gees af is nie, dat dit niemand sal tref nie, in die naam van Jesus Christus vraag te dankie, ek sê vir julle baie dankie, vir, om te luister, na, ja, foute wat ek ook gemaak het, wat die ou, nie redder baie trots is nie, maar gebruik die geleentheid, maak die handkas oop in jou hart, kom vry, kry die klippe, kry die rotse uit julle harte uit, en geef vir Christus, geef vir Jesus Christus een kans in jou leven. God wacht daar boos, sy engele staan reg, om jou in te katrol vir die Koninkryk van God. Ons vorm saam een lichaam van Christus, 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31, vir God is elke persoon wat die Heilige Gees ontvang, baie, baie belangrik, ons moet bly bid vir mekaar, maar ek gaan vir julle leiding gee, God wil nie, ek moet dit meer tik nie, ek moet dit op video doen, so dit wat op my aandruk sal ek op video sit, elke sondag gaan julle jou moontlik hierdie video sien, want soos daar mense bykom gaan, moet ek het met allemaal deel, maar mag God se seën en hand daar oor wees. Ek dankie vir julle tyd en dat julle na my geluister het in die naam van Jesus Christus. Amen.